Write your story. Een van die ergste vormen van geheueverlies is als iemand niet meer kan onthouden wie hij is nie, as hy sy story vergeet het. En dit voel vir my baie keer asof so iets gebeur het met gelowiges. Ons ken nie ons story nie en daarom sukkel ons om ons rol in hierdie wêreld en in Godse story te vervul. Goeiedag vriende, ek is so blij jy het ingeklik by Wie Dan Nou was 'n online belewenis en ons het verlede week begin reis met die opwindende story van Handelinge om weer ons story te ontdek in die story van Jesus. En kom ons herinner net mekaar, dit was deel van ons geloof. Lang voor die Bijbel geskryf is, is die stories vertel. Dink 'n bietjie aan 'n familie wat saamkom en daar's 'n oupa en 'n klomp neefies sit en die stories word vertel, want dis wie ons is. Ons gaan vandag luister na die story van Jesus en omdat dit sy story is, gaan ons 'n kers aansteek, want hy is teenwoordig, hy ontmoet ons en ons luister en vertel die story in aanbidding. As ons klaar die kers aangesteek en gebid het, wil ek jou uitnooi om dan die story te luister op so'n manier dat ons het vir mekaar kan oorvertel, want dit is wat die eerste gelowiges gedoen het. As jy wil, kan jy saam met my 'n kers aansteek as 'n simbool van die Here se teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons hierdie oomblikke met mekaar en met U kan deel. En dankie Here dat terwyl ons U story vertel en luister, ontmoet U ons en maak U ons ook deel. Help ons om te onthou. Help ons om te onthou sodat ons kan weet wie ons is in die story van Jesus. Ons eer U in Jesus se naam. Ek nooi jou dan uit om in aanbidding te bly en miskien jou oë toe te maak, luister met jou verbeelding en ons gaan dan nou die story oorvertel. Hierdie is 'n opsomming van 'n groot gedeelte van hoofstuk 1 en hoofstuk 2. Ons noem vandag se story vir elkeen. Nadat Jesus in die hemel opgeneem is, het die apostels teruggekom na Jerusalem toe en daar in die bovertrek waar hulle gewoonlik gebly het, gebid en gewag. Hulle was saam met ander disippels daar en hulle was omtrent 120 mense. Nou in daai tyd het Petrus gesê, ons moet iemand in Judas se plek kies. Iemand wat van die begin af saam met ons Jesus gevolg het, iemand wat met ons was toe Jesus in die hemel ingeneem is, iemand wat saam met ons 'n getuie kan wees dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Hulle het toe gebid en vir Matthias as die 12de apostel gekies. Nou op die dag van die Jode se Pinksterfees was al die disippels by mekaar daar in daai vertrek. En toe kom daar 'n geluid uit die hemel soos 'n rukwind en dit vul die hele huis waar hulle saam is. En hulle sien hoe 'n vuur kom en in vlamme verdeel en op elkeen gaan sit. Hulle begin in tale praat wat hulle nie ken nie. Daar was baie Jode van reg oor die wêreld in Jerusalem vir die Pinksterfees. En toe hulle hierdie geluid hoor, toe gaan kyk hulle wat is aan die gang. En hulle toe hulle hier by Petrus hulle kom, hoor hulle die mense praat in tale en hulle sê, hoe kan hierdie mense in die tale praat van die lande waar ons gebore is? Maar party het gespot en gesê, nie, hulle is dronk. Petrus staan toe op, saam met die 11, en sê, hierdie mense is nie dronk nie, is nou 9:00 in die oggend. Maar wat julle hier sien is wat die profeet Joël geskryf het. God het gesê, hy gaan sy gees vir alle mense gee. En toe sê Petrus, luister Israeliete, julle weet van Jesus van Nazareth. Julle weet die wonders en die tekens wat hy gedoen het, omdat God met hom was. Julle het nie in hom geglo nie en hom laat kruisig, maar God het hom uit die dood uit opgewek. En Dawid het lank al geskryf. Hy het gesê, sy siel sal nie in die dood bly nie, sy liggaam sal nie vergaan nie, maar ons weet Dawid is dood, sy graf is hier in Jerusalem tot vandag toe. Maar omdat God vir Dawid beloof het dat een van sy seuns vir altyd koning sal wees, het Dawid vooruitgeskryf dat die Christus nie dood sou bly nie. Hierdie Jesus het God uit die dood uit opgewek en ons het dit met ons eie oë gesien. En verder, Dawid het nie in die hemel ingegaan nie, maar hy skryf, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand,
Jezus het in die hemel ingegaan, aan die rechterhand van God gesit en van die Vader die belofte ontvang van die Heilige Gees en dit voor ons gegee, dit is wat jullie hier sien en hoor. Laat die hele huis van Israël weet, God het hier die Jezus, wat jullie gekruisig het, Heere en Christus gemaakt, door om uit die dood uit op te wek. Die mense is diep in hulle harte getref, die Petrusse woorde, en vraag toe, wat moet ons doen? En Petrus sê, bekeer jullie. Laat elke van jullie gedoop word in die naam van Jezus Christus, jullie sonde sal vergewe wees, en jullie sal ook die geskenk van die Heilige Gees ontvang. Want hierdie belofte is vir jullie kinders, en vir elk een wat al ver is, wat die Heere na hom toe sal roep. 3000 mense het Petrus' boodskap geglo. Hulle is gedoop. Hulle het deel geword van hierdie groep disciples. Hulle het elke dag by die apostels geleer. Hulle het hulle lewe met mekaar gedeel, vir mekaar gesorg. Hulle het saam geëet en saam gebid. Hulle het van hulle het hulle eiendom verkoop om vir die familie te sorg. Hulle het eenvoudige lewens geëet. Hulle het eenvoudige lewens geleef met 'n diep vreugde geleef en God heeldag geprys. Hulle was gerespekteer deur die hele volk en die Here het elke dag nog mense by hierdie gemeente gevoeg. Amen. Kom ons gaan dan nou vir mekaar die story oor vertel. Ons het weer ons personeelgroepe kans gegee en ek wil jou uitnooi. Dis hoe ons die story leer ken, deur te luister en ook self te vertel. Vul die spasies in, dis nie 'n begripstoets nie, ontspan as jy seker goed vergeet, dit is ook okay. So leer ons die story ken, want van die begin af het volgelinge van Jesus sy story vertel. So die disciples is terug, hulle is terug Jerusalem toe en hulle het by mekaar gekom in die boventrek waar hulle gebly het. En hulle was omtrent 120 disciples by mekaar. En hulle het gesê hulle moet iemand kies. Die ou moet alles weet. Hy moet saam gewees het en 'n getuie wees van alles wat Jesus gedoen het. Ook sy opstanding. Goed, so toe, wat doen hulle toe? En toe het hulle vir Matthias gekies. As die 12de apostel. En toe, wat gebeur toe? Pinksterdag. Toe kom maar 'n sterk wind. Uit die hemel uit. Ja, en vier het geval, en goed is het geval, het gelijk soos vier vlammetjies op hulle, en toe die jode gesê, of die jode dit gehoor, en dan toe het die jode die geraas gehoor, of die commotion wat daar aangaan, en ook dat mense in vreemde tale praat. Help so 'n bietjie net met die tale. Ok, so toe die Heilige Gees, soos die vlammetjies nou, soos boelkens se koppe gaan sit het, is die apostels met die Heilige Gees gevul, en toe het hulle verskillende tale begin praat, en hulle het uitgegaan, en die nuus begin verkondig, in die verskillende tale, en omdat daar so baie jode was, vir die Pinksterfees, het, en allemaal is van verskillende plekke af, en verskillende geboortelande, en toe hulle nou allemaal hoor, soos elkeen van hulle hoor nou, soos die nuus in hulle eie taal, so toe is hulle nou verbaas, daar oor en het gewonder hoe dit kan wees. Toe haal hy daai stuk aan, wat die profeet Joel gesê het, en toe aan ons kan het Gerald dit groep. En toe sit by Jesus van Nazareth. So ek is sien, ek het opgestuk in die story daar. Die profeet Joel het nie gepraat van Jesus van Nazareth nie, maar daar sit een deel van haar story. Ok, hoe kan ons vir Marius help met die deel wat weggeraak het, as gevolg van die swak koneksie? Sorry Marius. Is dit die deel dit gaan dat God aan David beloof het, dat een van sy seuns gaan opstaan? So bietjie voor dit, wat het Joel gesê? Hy gaan hom nie by die dode los nie. Ja, maar dis, daai kom nog, voor dit het ons gesê, die Joel, die profeet, het geskryf oor wat julle dat die gees van God in die laaste dae by almal sal wees, soos almal sal vul. Toe praat hy nou verder. Israeliete, julle moet nou mooi luister. En wat sê hy toe? Is ons nou by Jesus van Nazareth? Ok, wat hulle het om ons laat kruisig. En hy kol hulle op daai. Ja, hy het gesê, julle weet mos Jesus is dood hier in Jerusalem of so iets. En toe, hulle het hom laat kruisig, maar God het hom opgewek. En dan is dit daai belofte aan David, dat sy liggaam nie gaan vervaar nie. Ja, en hulle is allemaal getuies
dat hij opgewek is. Oké, so hy vertel hy stuk van David uit die psalms, hy het geskryf het, van die lichaam en die siel wat in die dood gaan bly nie. En dat hulle met hulle eie oog gesien het. En hulle het met hulle eie oog gesien. En toe haal hy nog iets van David aan. Dis daai van in die regterhand van God sit. Ja. As het die, Jesus het in die hemel ingegaan en aan God se regterhand gaan sit. En ons weet uit van Jesus gepraat, want hy is dood en hy is begrawe. Ja, hy het mos gesê, David kon nie oor homself skryf, as hy sê, sy lichaam gaan nie vergaan nie, want hier is sy graf aan. So ons weet sy lichaam het vergaan, maar Jesus het uit die dood het opgestaan. So hy het oor Jesus geskryf, en dan is het die stuk wat Marius en Alfredo nou gesê het, van hy het aan die rechterhand van God gesit, maar dis ook iets wat David skryf. Die Heere het vir my Heere gesê, sit aan my rechterhand. Maar David is hier in die hemel, nie? Jesus is. En wat het Jesus gedoen toe hy aan die rechterhand van God sit? Hy het regeer, hy is nou koning. Ja, hy het dis wat het beteken. Ja. En gegee. Ja, hy het van die Vader die Heilige Gees ontvang as geskenk en gegee. Okay. En toe kom die punchline, laat die hele huis van Israel dan weet. Hy is die Christus. Hy is die, God het hom Here en Christus gemaak, die Jesus wat julle gekruisig het. En wat gebeur toe? Toe self laat doop. Voor hy sê, die mense het besef hulle was verkeerd, en toe vra hulle wat kan hulle doen, ja. Wat moet ons nou doen? En toe sê Petrus, Marius, go! Toe sê Petrus! toe sê Petrus, die van bekeer julle en laat julle doop, en dan die Heilige Gees is een geskenk van, julle sal die Heilige Gees ontvang as een geskenk. Want dit is vir elkeen van julle. Vrede het die apostels gesê, hulle het tot hulle huise verkoop, om te sorg vir die mense. Baie mense het begin glo, en hulle toe by die apostels begin leer, en dit is nou opgegaan, dat hulle hulle huise verkoop het, vir mense gesorg het, hulle was baie hoog gesien, in die samenleving, en mense het respect vir hulle gehad. Hulle was 3000. Aanhou groei en groei. 3000 van hulle is gedoop, deel geraak, al die wonderlike dinge gedoen, en hoe eindig die story? Elke dag is daar nog mense bygevoeg. Die Heere het elke dag nog mense bygevoeg. Well done! So in die tweede deel van ons online reis deur die story van Handelinge, klim ons gewoonlik 'n bietjie dieper in die story in. Hoe werk die story? Maar voor ons dit vandag doen, ons het die week wat verby is oor 'n klomp groot temas gepraat. Jesus, deur die Heilige Gees, Godse Koninkryk, die volk van God, hemel en aarde en tempel. En ek weet, dit kan so maklik net oor 'n ou se kop gaan en oor 'n ou se lewe. En daarom wil ek jou uitnooi. Miskien voel jy vandag, joga, soveel in my lewe aan die gang, as 'n klomp uitdagings en ek het nie eintlik nou lus vir 'n storie uit die geskiedenis uit nie. Of miskien voel jy, ja, dis 'n great story, maar ek dink dit is relevant vir my lewe nie. Miskien voel jy selfs, ek weet nie of ek deel kan wees van die story nie, want kyk na my lewe. Dan wil ek jou uitnooi om net gou te hoor, die uitnodiging, dwars deur Handelinge, maar veral hier, reg aan die begin. As Petrus die eerste preek oor Jesus preek, sê hy, hierdie belofte, dit wat Jesus doen, hierdie hele story, die werk van die Heilige Gees, is vir elkeen. Vir elkeen. En ek wil nou gou hê, jy moet mooi hoor, ons gaan kort in die stories wat volg, gaan ons sien hoe die elkeen elke keer verskil. Maar wie is die elkeen in die story, vandagse story? Die elkeen in die story is die mense wat Jesus laat kruisig het. En dan wil ek jou vra, vat gou alles wat jy dink maak dat jy nie deel kan wees van die story nie. Al jou moeilikheid, al jou sorge, al jou sonde, al jou mislukkings, al jou tekortkominge, al jou besig wees, vat al daai goed, sit dit in 'n sak, bind dit toe, sit dit langs die kruis, kyk op en hoor dat die eerste boodskap wat deur die eerste mense ontvang is, is die mense wat Jesus gekruisig het en Jesus maak hulle deel van die elkeen. Dan kan dit mos nie wees
dat ek en jy kan dink dat Jesus dit nie met ons wil en kan doen nie. Ek wil jou uitnooi 'n bietjie oor dit net 'n bietjie te dink. Ons gaan luister na 'n beautiful lied en ons sal in die week die story van hierdie liedjie met julle deel. 'N lied wat gaan oor jou en my lewe en wat gaan oor God se groot story, sy woord wat ons wil vrymaak sodat ons regtig kan lewe. Môre dans jy weer. En prys hom in jou dag vol sorge. In jou angs oor môre sing, sing dan jou lied en prys hom, as die storms jou toesak, as jy nêrens lig meer sien, want God vergeet jou nie. Heel jou hart, jy huil nie meer, hy maak jou heel, en môre dans jy weer. Heel jou hart, jy huil nie meer, hy maak jou heel, en môre dans jy weer. Laat die hele wereld weet dat God ons nooit sal vergeet.
so vrienden, ons leer historie ken deur te luister en te vertel, en dit is deel 1, deel 2 van ons online reis. Ons klim bietjie in hoe die story werk. Wat het hier gebeur, hoe werk hier die story? Die eerste ding wat ons sien, Petrus sê, hulle moet iemand in Judas se plek kies, want daar is nou net 11 en hulle moet 12 wees. Hoekom 12? Waaraan dink ons as ons dink aan 12? Ons dink aan die 12 stamme van Israel. En Jesus het begin met 12 apostels. Dis 'n simboliese getal om te wys dat hierdie beweging is nou die volk van God wat op 'n nuwe manier saamgestel word. Dit pas by wat net daarna gebeur. Wat gebeur? Hulle word gedoop in die Gees. Dis wat Jesus gesê het. Johannes het gedoop met water om te wys wie is God se volk, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. God wys nou wie sy volk is deur hulle te doop in die Gees. En dan wat doen hulle? Hulle lewe as een familie. In ons dag het ons baie keer sulke goed waar mense as 'n groot uitgebreide familie op een plaas bly miskien of baie keer selfs in een huis en hulle doen besigheid saam en hulle deel alles saam. In die kulture, in die antieke kulture was dit baie algemeen. Dat mense alles sal in een pool ingooi en saam lewe as een familie. Dis wat hierdie mense doen. Hoekom? Want hulle is nou die familie van die Vader, die volk van God. En dan die laaste vers, en ek wil jy moet dit mooi hoor. Die Here het elke dag mense by die gemeente gevoeg. Met ander woorde, dis Jesus self wat hierdie volk van God op 'n nuwe manier saamstel. Hy het begin met 12, hy voeg elke dag mense by. Jesus is besig om sy kerk te bou, dis mos wat hy vir Petrus sê het, op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Jesus is besig om God se volk op 'n nuwe manier saam te stel. Dis mos die een groot tema. Die story gaan oor wat Jesus begin doen het, en hy gaan nou daarmee aan. Hoe doen hy dit? Dis die ander tema. Hy doen dit deur die Heilige Gees, en dis wat ons hier hoor. Dis deur die Heilige Gees wat Jesus hierdie mense saamvoeg as die Vader se familie. Maar ek wil jou toch nooi, wil jy nie net gesaam nou hoor hoe Lukas die story van die Heilige Gees hier begin nie? Hulle saam, en dan is daar 'n geluid uit die hemel, soos 'n wind. En het vul die vertrek waar hulle is. Vriende, dis vir my en jou vreemd. En dit daag ons uit om bietjie weer te dink oor, wat is die hemel? Waar is die hemel? Die hemel is nie 'n plek ver van hier af, want ek gaan as ek dood gaan nie. Die hemel is hier teenwoordig vir ons. Daar kom 'n geluid uit die hemel, die mense hoor het tot in Jerusalem, en het vul hierdie vertrek, en wat sien hulle? Vlamme, vuur. Waaraan denk jy as jy hoor, God vul iets, en daar is vuur? Onthou jy die tabernakel? Toe God met 'n wolk en 'n vuurkolom dit gevul het en op daai manier sy volk gelei het, want hy het nou by hulle gewoon. God is besig om mense te vul, want hulle is nou sy tempel. Hierdie nuwe familie van die Vader is ook die tempel. En vriende, dit bring ons by 'n ander tema, die hoop van Israel. Want Israel het nog al die tyd gewag, wanneer gaan God terugtrek in sy huis en weer by ons woon? En terwyl al klomp Jode in Jerusalem is, besig om offers te offer vir die Pinksterfees, trek God in sy nuwe tempel, met sy heerlikheid. Die volgelinge van Jesus, die disippels wat Jesus volg, is God se nuwe tempel. En ja, as hemel en aarde dan nou verbind, hierdie geluid van die hemel af vul nou, en die mense word gevul met die Heilige Gees, as die twee weer verbind is, gebeur daar vreemde buitengewone goed, hulle praat in tale, die disippels doen wonders en tekens, maar hier is wat ek wil hê, jy moet mooi hoor, ons kan nie net dink aan die heerlikheid van die Here as ons buitengewone dinge sien nie. Die Here trek nie in en uit nie, hy het gekom om te bly, en sy nuwe tempel is almal wat in Jesus glo. Sek en jy, dis die story wat ons in Handelinge gaan kry, God se nuwe tempel. So is 'n klomp temas, hoor jy, Jesus, deur die Heilige Gees, God se volk, hemel en aarde, God se tempel, die hoop van Israel, God het teruggetrek. Wat 'n tema mis jy? Die koninkryk van God, as jy nou verlede week by ons ingeskakel het al. En tog is dit, al gebruik Petrus nie daai woorde nie, waaroor sy hele boodskap gaan. Kom ek verduidelik wat ek dink.
As Petrus praat, praat hy oor een ding, en dit is dat Jesus die Christus is. Hoe weet ons dit? God het hom uit die doodheid opgewek. Dit is wat David daai tyd al geskryf het. Jesus is in die hemel in, dis hoekom hy die gees vir ons gegee het, want hy sit aan die regterhand van God. Wat David sê, wat Joel sê, wat al die profete sê, is daar gaan 'n dag kom wat God sy eie koning gaan aanstel, en as daai dag kom, soos Jesus gesê het, gaan die getuienis oor hom nie net in Jerusalem wees nie, dit gaan tot in die uithoeke van die wêreld wees, deur die Heilige Gees. Mense gaan krag ontvang en hulle gaan getuig, hulle gaan aankondig, daar's 'n nuwe koning, nie net in Israel nie, maar tot aan die uithoeke van die wêreld, en dit is asof die Here klaar 'n voorsmaak hiervan gee, want hy laat die mense in tale praat van ander lande. Hoekom? Want Jesus is klaar koning ook van daai lande. Jesus is die Christus. Dit is die punchline van Petrus se boodskap. Laat die hele huis van Israel weet dat God hierdie Jesus wat julle gekruisig het, opgewek het uit die dood en daarmee het hom Here en Christus gemaak. Vriende, ons het al hier oor gesels. Woorde kry hulle betekenis in 'n sin. En 'n sin kry sy betekenis in 'n storie. En dit is vir my hartseer dat iemand ons storie gesteel het. Want nou beteken die woorde vir ons iets. Ek het groot geword dat Christus en Here beteken dat Jesus God is. Maar dan maak die sinnetjie nie sin nie. Hy het hom Here en Christus gemaak. God het hom Here en Christus gemaak. God het hom God en God gemaak. Maak die sin nie. Here in Christus is Jesus se koninklike titels, want dis wie hy is. En dit was die boodskap van hierdie dag. En terwyl ek aan ons sommer so opgewonde is, wil ek jou vra, hoe leef ons hierdie story verder? En ek wil jou uitnooi om oor een woordjie te dink, en dis bekering. Want dis wat in my gedagtes hierdie hele week aan die gang is. As ek dink oor wie Jesus is, dan voel het vir my, ons het Jesus kleiner gemaak. Dan voel het vir my, ons het 'n Jesus begin preek wat mense net laat beter voel oor hulle self. Ons het die krag van die hemel gedomestikeit. Ons het dit in 'n ervaringsboksie gesit. En nou vra mense, hoekom praat hy in tale en ek nie? Ons het die groot story verloor en nou het ons Jesus in ons story ingepas. En ek wil jou uitnooi. Bekering het net in die eerste plek met een realiteit te doen. Wie is Jesus? Hierdie mense het besef hulle is verkeerd oor Jesus. Dit het nie nou gegaan of hy nou rook of drink of wat ook al, daai goed is belangrik. Maar dis hier die beginpunt, die beginpunt is Jesus. Wie is Jesus? Bekering is om te besef wie Jesus is en my hele lewe te herbesin. Dis nie 'n gebed wat ek 20 jaar terug bid omdat ek Jesus wil aanneem want ek is bang ek gaan hel toe nie. Dit is 'n realiteit waarmee ek elke dag lewe. Hy is die Christus. En ek is deel van die elkeen wat hy roep, want hy maak my deel van sy tempel wat hy bou. Die volk van die Here wat hy nou aan mekaar voeg. Van 'n familie wat vir mekaar gaan sorg. Ons het van Jesus iemand gemaak wat mense net laat beter voel hulle self oor hulle self in plaas van om mense te roep om hulle self neer te lê vir iets groter, vir iemand groter. Kan ek jou uitnooi om hierdie week oor bekering te dink? Te dink oor wie Jesus is. Weer sy story te hoor en nie meer hom net in ons stories te probeer inpas nie, maar om onsself te gee vir dit wat hy doen, want jy en ek is deel van die elkeen wat nou deur Jesus geroep word vir wat hy in hierdie wêreld wil doen. Ek het sommer so 'n snaakse gedagte gehad. Die keiser in die tyd toe Jesus gebore was, sy naam was Augustus. Ons trek nou by die einde van Augustus. Hier in Augustus wil ek jou nooi om Christus te kies. Jesus is die koning en jy word geroep om deel te wees van sy story en hy sal sorg vir jou in jou story ook, môre dans jy weer. Hy sal met jou stap die pad wat jou behoeftes betref, wat jou gebrokenheid betref, want dis hoe die koning werk. Hy is die enigste koning, syne is die enigste koninkryk wat met mense se harte kan werk. Hier sien ons dit, hulle is in hulle harte getref. Maar o, ek bid
dat ons toch ook weer in ons harte getref sal word. Mag ik iets van my hart afkry? As ek dink aan ons as kerk, en dan bedoel ek in die Hebreë, aan die rassisme, klassisme, materialisme, aan die toestand van die kerk en die gebrek aan impak wat ons in die wereld het, dan voel het vir my, ons het toch weer bekering nodig. Ja, ons is gedoop, ons is onlosmakelijk verbind aan Jesus. Ons is syne, hy is onsin, maar hy roep ons vir dit wat hy wil doen in die wereld. En ek wil jou nooi om hierdie week te dink oor bekering en jou leven te herbesin in die lig van wie Jesus is, want jy is deel van die elkeen wat hy roep. Nooi jou uit om na hierdie lied te luister, miskien saam te sing, en daarna gaan ons saam. All over the world, all over the world, your spirit is moving. All over the world, your river is flowing, your presence has come. Your spirit is moving all over the world. You're touching the nations. You're bringing your love. Your spirit is moving all over the world. Saam met wil ek jou toch uitnooi om hierdie week saam met ons te reis verder deur hierdie story wat ons vandag na geluister het. En die skrifgedeeltes, die dagstukkie sal daar ook gaan. En kom ons hou hierdie een woordje in gedagte, bekering, met ander woorde, ons besin ons levens in die lig van wie Jesus is. Kom ons vra om ons te help. Dankie Here dat U beloof het vir elkeen. Elkeen, en dankie dat ons deel kan wees van hierdie elkeen wat U roep. Ons bid dat U ons vul met U Gees, Here. Ons bid dat U ons help om ons levens te herbesin en net weer 'n openbaring, 'n blik te kry op wie U is en om vir en saam met U te lewe.
skenk vir ons oortuigings in ons hart. Lei ons deur U Gees, hoe ons U story verder kan leef, en Here, hoe ons stories by U story kan inpas. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vira Nova is op reis deur Handelinge. En my mens, hierdie reis is opwindend. Beslis nie 'n reis wat jy enige ander plek sal kry as hier nie. Ons hoop jy kon die week saamreis deur jou persoonlike stilte tyd, die dagstukkies te luister wat Gerard vir ons stuur, of na die podcast te luister. Of dalk kon jy gister net 'n bietjie stil raak met ons stilword belewenis. Nou ons is span het hierdie week saam met die story gejourney en dit bly 'n bietjie van 'n uitdaging om alles te onthou, puntsgewys hoe dit gaan. Dis chaos en ons vul mekaar aan en ons wil jou uitnooi. As jy besig is om deel te neem daaraan, kontak ons, laat weet vir ons. Ons sal baie graag van jou wil hoor. Daar is vele maniere hoe jy jou disipelskap kan uitleef, hoe jy jou story kan leer ken, weet hoe dit werk en hoe jy dit kan leef. As jy nog nie die hulpmiddels ontvang het nie, hier is hoe. Nou, Telegram is die wen-applikasie daar. Hoekom Telegram en nie WhatsApp nie? Want maak nie saak wanneer jy 'n channel, wat 'n Telegram genoem is, dis soos hulle groups, join nie. Jy kry al die informatie selfs van voor jy gejoin het. So as jy bietjie later in die story inval, kan jy alles vang, kry wat al gestuur is en maklik opvang. So dis hoekom ons Telegram gebruik en nie net WhatsApp nie. As jy enige navrae het oor Telegram, laat weet ons, gesels met ons, stuur vir ons 'n WhatsApp, bel vir ons. Daar's ook al ons inligting beskikbaar op Facebook of op ons website vidanova.org.za of kom na ons kerkkantoor toe. Ons is oop van hierdie maandag af 8:30 tot 12:30. Ons sien jou graag. Enige navrae, as jy meer as welkom om ons WhatsApp nommer boodskap te stuur of te skakel. Baie dankie vir die tyd wat ons nou kon saam spandeer het. Ons hoop julle het 'n lieflike dag verder. Write your story.